stadium beskerm het, daai nes raak jou grootste plek van ongemak, want jy raak te groot vir die nes waarin jy groot geword het. Dieselfde stokke wat vir jou beskerming gebied het, dieselfde grasies wat vir jou gemak gebied het, begin die stokke en die grasies raak wat jou begin irriteer en wat jou begin steek en jou begin pla en jy begin besef dat dit is nou tyd vir my om aan te beweeg. Ons het gepraat oor die feit dat daar een stap is wat een arend moet neem om werkelijk een arend te wees. As die arend vir altyd kies om nou maar met die ongemak van die stokke te leef, gaan die arend nooit werkelijk die potentiaal van een arend bereik deur om van die hoë kraans af te spring en om te zweef soos een arend zweef. Ons het gesê, daar is geen ander voor wat so zweef soos die arend nie, maar die arend neem op een of ander stadium een keuse in sy leven wat hy sê, ek is nou nie meer gemakkelijk in my ongemak nie. Want baie keer raak ons gemakkelijk in ons ongemak. Ons is so gewoond aan die nonsens wat ons beleef van ons levens. Ons is so gewoond aan die situasies of die kondisies wat ons beleef van ons levens. Ons raak gemakkelijk met die ongemak. Maar dan moet die tyd kom wanneer die arend die keuse maak, sê ek spring. Ek gaan, ek het nog nooit in my lewe gevlieg nie, maar ek weet iets moet nou werk as ek hier afspring. En hy sit vertroue in die feit dat hy geskape is om te vlieg. En van ons, en elkene van ons in hierdie plek is geskape, you've been born for more than this. Born for more than what you are experiencing. Daar is miskien daar iets wat jou terughou, vrees om te spring, vrees om die onbekende in te gaan, vrees om die stap te neem, om uit te spring en te doen, of om op te tree, soos wat op jou hart gelê is deur die Here, om jou te vat na jou levensroeping, jou levensdoel, jou skepingsdoel. Want ons kan vir jare net bestaan hier op aarde, sonder dat ons werklik leef. Ons kan van dag tot dag maar net deurgaan en deur die emosies van die lewe gaan sonder om werklik in ons potensiaal te leef. En mense, dit het 'n tyd geword dat ons as die liggaam van Christus 'n verskil in die wêreld begin maak. Die wêreld gaan nie verander as die liggaam van Christus nie in sy roeping intree nie. Die wêreld wag met reikhalsende verlange vir die openbaarmaking van die kinders van God. Niemand anders, daar is nie 'n ander antwoord as Christus Jesus vir die wêreld nie. Ons kan kyk na Greenpeace, ons kan die ys daar in die noord of die suidpool probeer red, laat het nie smelt nie. Ons kan allerhande efforts aanwend om hierdie wêreld te red, maar daar is net een ding wat die wêreld kan red en die mense van hierdie wêreld kan red en dit is die kruis, dit is Christus Jesus, dit is die boodskap van verlossing en die boodskap van aanneming tot kindskap. Dit is die enigste antwoord, maar wie gaan die antwoord gee? Een teruggetrokke holy huddle, wat net sondagoggende by mekaar kom, en die rest van die lewe, en die rest van die week, in submission beweeg. Niemand weet, oor die verskil, wat jy het nie. Niemand weet van die verskil, wat in my leef nie. Want in die week, lyk ons net soos al die ander mense. Ons tree op net soos al, ons vrees net soos al die ander mense. Ons het angst net soos al die ander mense. Ons blend lieflik in, met die rest van die samelewing. Maar die samelewing wag vir die antwoord, en wie moet die antwoord bied? Nie die wêreld nie. Hulle gaan nie vir hulle self 'n antwoord bied nie. En as ek praat van hulle, is daar nie, mense, jy moet my mooi verstaan, Jesus het gesê, jy is in hierdie wêreld, maar nie van hierdie wêreld nie. Ons is in die wêreld. Ek praat nie van hulle en ons nie. Dis die eerste probleem met die liggaam van Christus, is hulle en ons. Want ons sien onsself as beter, ons sien onsself as ons is die gereddes en ons het die antwoord, so happy days are here again, we are going to heaven, en die rest van die mens moet nou maar hulle eie story uitsort. Ons en hulle. Christus het nooit te ons en hulle gehad nie. Christus het beweeg waar hulle was. Christus was eintlik net waar hulle was. Toe Jesus in die fariseerse kringe gekom het, het hy moeilikheid gemaak. Toe hy by die hoogheiliges kom, het hy tafels begin rondgooi. Maar hy was op sy gemak tussen die mense wat hom die meeste nodig gehad het. Die ons en hulle ding moet heeltemal verdwyn, want ons kan nie 'n antwoord wees as ons 'n ons en hulle mentaliteit het nie. Ons is nie beter as niemand anderste. En weet jy wat die enigste verskil tussen jou en die moordenaar is? God se genade. Die enigste verskil tussen jou en die ergste sondaar waaraan jy kan dink, is die feit dat God se genade vir jou genoeg is. En weet jy wat dit gesê, God se genade is nou nog steeds vir hom genoeg. Nog steeds vir hom genoeg.
So ons kan nie sê, ons het gearriveer nie, jy het nog nie gearriveer nie, ek het nog nie gearriveer nie. Christenskap, kunskap, aanneming tot kunskap en vaderskap en verstaan dat ons in verhouding met God staan, is nie een arriveringspunt nie, dit is een wegtrekpunt. It's a departure point into a journey of excitement, a journey of adventure, a journey of making a difference, walking differently, talking differently, looking differently, not sad, long-faced, sour worm moves. Being who God created you to be, living your purpose, living your goal, living with that which God has invested within you. Nou, ek moet seker by die skrif uitkom hierso. For this reason, we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you and ask that you may be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding, that you may walk worthy of the Lord, fully pleasing him in being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. Ek wil stilstaan, hierdie is nou gebed wat Paulus bid vir die Kolossense en hy sê, and ask that you may be filled with the knowledge of his will. Purpose for life is the knowledge of God's will. The perception of God's will can make you a prisoner or a conqueror. The perception or the knowledge of God's will make you a prisoner or a conqueror. Jy kan nie een dag leef sonder die kennis van Godse wil vir jou lewe. Nou daardeur sê ek nie, jy moet kies, sê Here, moet ek vanoggend Wheat Bix of Post Toasties eet? Dis nou nie die ding waarvan ek praat. Jy kry mense wat nou heel sê, ek kan nie een beweging maak links of reg, ek kan nie kies tussen Wheat Bix as ek nie net eers die Here gevraat. Nee, man, die Here is in jou leef, Godse leef, maar ek praat van, here's a perception of the way I say, so I pray that you will, that you may be filled with the knowledge of his will. Luister, hy sê filled. Hy sê nie dat jy net kennis neem nie, of dat jy net bietjie van Godse wil sal verstaan nie, of dat jy net... hy was hard. Okay, dankie Steve. Dat jy gedeelte van Godse wil sal ken nie, maar dat jy gevul sal word met die kennis van God se wil. Mense, jy kan nooit hierdie lewe waarvan ek nou gepraat het, hierdie purpose driven life, the fact that you've been born for more, you will only understand the more if you know what the will of God is for your life. The perception of the will of God for your life is of utmost understanding. Wat is jou verstaan van die wil van die Here? Jy sien, as ons nie verstaan wat God se wil is vir jou lewe nie, mense, soos ek nou gesê het, kan die jou persepsie van God se wil kan van jou 'n kluisenaar maak, of het kan jou 'n oorwinnaar maak. Jy sien, baie mense glo dat God se wil is, dat het met jou moet swaar gaan. Want, dit is God wat jou nederig hou. Nou, ek weet, julle kyk vir my nou snaaks aan, want ons preek dit glad nie. Maar jy kry mense wat glo, dat het is God wat vir jou siekte gee. Want het is sy wil, dat jy moet ly, sodat hy jou 'n les kan leer. The perception of God's will can keep you in bondage. Not God's will, the perception, jou verstaan van Godse wil. Né? That which you are filled with. Onthou, hy sê, you must be filled with the will of God if you want to live a purposeful life. As jy 'n lewe van, a life of significance, the fact that you were born for more is dependent on the fact that you understand and that you are filled with the knowledge of the will of God for your life. So if the perception of God's will for your life is a will that says God is with me sometimes and against me sometimes. Jy gaan 'n gevangene raak. Jy sien ons kan die persepsie van God se wil kan in jou lewe gevorm word deur hoe jy groot geword het. Die godsdienst waarin jy groot geword het. Die denominasie waarin jy groot geword het, kan vir jou leer sekere dinge wat jy nou glo van God, wat glad nie in die Bybel staan.
wat glad nie Godse wil is nie, glad nie Godse passie is nie, glad nie Godse hart vir jou is nie. Mense, as jy in die Bybel kyk, dan sien jy dat Godse wil is, dat jy geseend moet wees, dat God jou wil, dat het met jou moed goed gaan. God wil hê dat hy die skatte en die vensters van die hemele oor jou oopmaak. God het jou nie geskape om te sukkel nie. Ek het sê dit baie. Mense baie keer wag net dat Jesus toch kom, want hier op aarde sukkel ons tot Jesus kom. En wanneer Jesus kom, gaan het met ons goed gaan. Nee, Jesus het aan die kruis gesterf, sodat het nou met jou kan goed gaan. Hy het nou vir jou een pad gebaan. Hy het nou vir jou een antwoord gegee. Hy het nou vir jou genesing gegee. Hy het nou vir jou verlossing gegee. Hy het nou vir jou herstel van jou verhoudings gegee. Hy het nou reeds alles vir jou gedoen. 2000 jaar gelede, om nou, soos Hebreërs 10 vers 14 sê, om aan die regterhand van die Vader te gaan sit, met niks meer om te doen nie. Die werk van die kruis is klaar. Godse wil is uitgedruk. Godse wil is gewys. Godse wil is daar vir ons om te weet en om dit te verstaan, dat God is met jou. God is nie teen jou. Kyk, ek ken nie gedagtes wat ek kan gaan die hele koester. Dit is gedagtes van voorspoed en nie van onheil nie. God wil jou voorspoedig hê. Dis Godse hart dat jy voorspoedig moet leef. Ons persepsie is ongelooflik belangrik. Ons persepsie van Jesus. Ons sien baie skilderye van Jesus, baie uitbeeldings van Jesus. Kerkmure, kerkvensters. Sien ons hierdie sag Jesus met die lammetjie, met die kuip en rustige hare. En ons kry 'n idee van hierdie rustige Jesus. En ek dink Jesus was rustig, want hy het gesê, I bring peace, peace. Maar Jesus was revolutionair. Jesus was adventurous. Jesus het nie, hy was nie die average guy nie. Waar Jesus beweeg het, het goed gebeur. Waar Jesus beweeg het, het daar verskil in mense se lewe. Jesus was nie hierdie meek, little, teruggetrokke wese nie. Jesus was 'n revolutionêre leier. Jesus het beweeg en 'n verskil gemaak. Jesus het beweeg en selfs in plekke onrus gebring. En na die onrus gaan sak het, het hy eintlik gesê, weet jy wat, ek het gekom om promosie te bring. Dit wat na onrus gelyk het, het promosie geword. Jesus was anders. Ek het dit nou gesê, Jesus het baie keer chaos gemaak en in die plekke ingestap waar dit wat hy het gesê, dit wat as jy die Vader wil ken, kyk na my. Hy het gesê, as jy my gesien het, het jy die Vader, hy het kom uitbeeld die hart van die Vader. Dit is hoekom Jesus 'n probleem gehad het met die godsdienstige mense en dat het oor hulle self gemaak het en oor hulle goeie werke en hulle goeie dade en dit wat hulle gedoen het en dit hoe goed hulle dit gedoen het. Jesus het 'n probleem gehad met die religious people en hy het dit duidelik gemaak, hy het nie stil geblei daaroor nie, hy het dit gewys. Hy het nie tyd gehad vir hulle drek en vir hulle nonsens wat mense in gevangenskap ingehou het nie. Jesus was revolutionair en hy was progressief in dit wat hy geleef het en ons persepsie van Jesus bepaal baie keer hoe jy jou christenskap gaan uitleef. Gaan jy hierdie teruggetrokke, stil seggende, niks seggende lammetjie christenetjie wees? Jy moet net nie waves maak nie. Jy moet net nie storings maak nie. Almal moet van jou hou. Almal moet lief wees vir jou. So gaan verkoop jy roomhuis, dan gaan almal vir jou lief wees. En dan gaan almal van jou hou. Maar as jy 'n verskil wil maak, moet jy weet, jy gaan 'n paar mense irriteer. As jy 'n verskil wil maak, soos Jesus gemaak het, dan moet jy weet, jy gaan bietjie opposisie kry. Maar die oomblik as ons opposisie kry, dan voel ons, o, heerlikheid, nee, wat nou, ek beter maar net stil bly, want die duivel is nou kwaad vir my. Jesus was nie bang vir opposisie nie. Jesus was nie bang om vorentoe te beweeg, as die Vader gesê het, gaan vorentoe nie. Hy het gedoen net wat die Vader vir hom gesê het. Nou, ons moet elke liewe dag kan opstaan en sê, the knowledge of God's will for today is marked in all my steps. As ek verby iemand loop en die Here sê vir my, hier is iemand wat gebed nodig het, dan moet ek die vrymoedigheid hê om te sê, ek doen wat die Vader doen. I know the knowledge of his will. Even if it is difficult, even if I may receive opposition, even if I may receive rejection, even if I am going against the grain or against the flow, I am anointed to be different.
Jesus was nie hierdie, ek is happy met allemaal en allemaal is happy met my, Christen nie. Christen. Jesus het 'n verskil gemaak. En ek en jy is geroep om dieselfde te doen. Ons is gevorm in sy wil om dieselfde te doen. Jy sien, wie het ons persepsie van Godse wil gevorm? Wanneer ons genade verstaan, dan gaan het vir jou makkeliker wees om die wil van God te verstaan. Want grace, Jesus is grace personified. As jy genade wil verstaan, kyk na die beeld van Christus. Dit is Christus verpersoonlik genade. En as ons Godse wil wil verstaan, as ons Godse wil vir ons lewens dageliks wil verstaan, Johannes 17:3, wat is die wil van die lewe? Hoekom lewe ons? Jesus antwoord, dat jy my moet ken. Maklik. Dat is nie groot stories nie, dat is nie groot lyste, 7-punt planne, 10-punt verlossingswerke en dit en dat en al hierdie stappe wat mense heeltemal moeg maak vir Christenskap nie. Nee, hy sê net, luister die boys, ken my net. Hy het 'n persoonlike verhouding met my, ken my hart en jy gaan my wil verstaan. En jy gaan elke dag in my wil kan wandel, in my wil en jy gaan my stem hoor en het gaan vir jou makkelijk wees om in die wil van God te leef. Hy sê, the knowledge of his will, in all wisdom and spiritual understanding. Jakobus 1 vers 5 sê, as julle wysheid kortkom, bid het van God af. Spiritual enlightenment. Praat van wisdom. Kom ek, ja, Jakobus, kom ons gaan volgende skrifie gaga. Hy sê, ek gaan nou terug gaan na hierdie skrif toe. Hy skiet hy 'n bietjie voor en toe. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. Be transformed by the renewing of your mind. Wisdom. Godly wisdom lies in the transforming and the renewal of your mind. Want ons werk, we have earthly wisdom. Ons het fisiese menslike verstand. Ne? En ons doen nogal goed daarmee. Julle het allemaal lekker werke en julle kry salaris as gevolg van dit wat julle doen, so julle doen het reg. Want julle het wysheid. God het julle gebless, allemaal van ons met wysheid. Ons het allemaal wysheid. Maar hier is 'n ander wysheid. Hy sê, as jy wysheid kortkom, bid dit van God af. Hy praat hier van 'n ander, dis nie jou slim graad wysheid hierdie nie. Hierdie is goddelike wysheid. Om anders te leef, you need a different wisdom. Want almal kan redeneer, almal kan met die intellek kan ons redeneer en ons kan goed uitsorteer. Maar hy sê, as jy wysheid, as jy goddelike wysheid, hy sê hier so that you will be filled with the knowledge of his will and wisdom. Godly wisdom. Nie intellek nie, geestelike wysheid. Om God beter te verstaan, Romeine 12 vers 2, being transformed by the renewal of your mind, om toe te laat dat jou menslike denkpatrone nie jou beperking word nie. Ek het 'n paar weke terug gesê, you may roam freely within a prescribed area, is nie werklike vryheid nie. Om te sê, jy is vry om rond te beweeg binne die perke van jou kennis en van jou wysheid, is nie werklike vryheid nie. Maar as jy dit kan regkry, dat if God can transform and renew your mind, you may roam freely within the spaces, the wide open spaces of God's wisdom and of God's knowledge, and those wide spaces will far surpass the poles and the fences of your human wisdom. Om te kan verstaan, om te kan sien, om te kan inneem die realiteit van dit wat God vir jou gegee het, dit wat God vir jou gedoen het, en dit wat God in en deur jou wil doen, is net verstaanbaar deur goddelike wysheid. As jy wysheid kortkom, bid dit van God af. Johannes 1 vers 5. Spiritual understanding. Hier is 'n ander ding nou wat ons hier moet sien. Hy sê so, spiritual understanding. Natural laws and spiritual laws are totally different.
Wie de Bijbel is, so krijg je gauw Efesiërs 1 vers 18 op jou foon, jou smart Bijbel of jou papier Bijbel of net soos jy wil Bijbel. Okay, krijg dit so lang. Spiritual understanding. Hier is een paar goed wat ek net vandag in die Bijbel gaan check het, ne, oor spiritual understanding. Beteken as die Heere vir ons goed sê, dan skrik ons wind uit. Sê, dit kan nie die Heere wees nie. Die Heere wil hê, jy moet anders loop, die Heere wil hê, jy moet anders lyk. Die Heere wil jou uit jou comfort, uit jou nest uitkry, ne? Uit jou gemakzone uitkry. Maar jy wil nie eintlik uit jou gemakzone uitkom nie, want dit is eintlik lekker cozy daar. Daar is lekker veerkies daar, jy is heel gemakkelijk in jou move waar jy nou is, but God's dreaming bigger. En weet jy wat, jy bid ook, Heere, ek soek meer. Jy droom ook, Heere, ek wil vir meer leef. Jy bid dit. Maar wanneer die Heere ons hokke begin skud, dan sê, ek weet nie wat nou aangaan nie, dit is nou ongemakkelijk, en ek weet nie of het nou die Heere is, en jy is heel verward, maar die stokke van die nest begin nou 'n bietjie terugsteek, en het raak ongemakkelijk in hierdie vriendskap. Dit raak ongemakkelijk in hierdie werksplek. Dit raak ongemakkelijk in hierdie verhouding. Dit raak ongemakkelijk hier, daar en die volgende. En ons verstaan nie hoekom dit ongemakkelijk is nie. Want ons wil toch hier werk, want het is so lekker hier. Maar God wil jou graag vat en hy wil jou promote. En hy wil vir jou beter werk gee met beter mense, met beter salaris, met beter alles. En ons sê, man, ek is te bang om te spring. Ek is te bang om toe te laat dat hierdie ding moet plaasvind. Want ek verstaan nie God se wil nie. Hier is een paar ouwens. Naaman, hy was melaats. Die profeet sê vir hom, ga was jouself 7 keer in die Jordaan rivier, dan gaan jy gesond word. En hy kyk oor sy skou en hy dink, is dit April Fool's Day? Iemand wag met 'n banner en gaan nie uitspring en sê, we got you April Fool's Day, want hy gaan 7 keer in die water in. Een keer kom hy uit, dan is hy nog vol melaats. Maar hierdie het gesê, 7, maar niks happen. Nee, okay, kom ons gaan en ons doen dit nou mee. En die, wat? Nee, niks gebeur. 7 keer was hy homself. En hy word gesond. Dit is spiritual understanding. For the natural mind, come on. Wat sy nonsens is hierdie? Wat sy Jordaan wasserij is hierdie? 7 keer! Hoe kom jy net 1 keer nie? Dis ons die natural mind. Dis die stelle water. Stelle story. Maar die 7. Spiritual understanding. Petrus het geld nodig gehad vir SARS. Jesus sê vir hom, gaan vang een vis, in die visse mond sal geld. Hey, when? Come on. In die mond van die vis, SARS se geld. Moet julle nou nie allemaal gaan vis vang na die dienst? So waar is die vet? Hy vang een vis en daar is een minstuk in die vis se mond. Spiritual understanding. Jy sien, hy kon gesê, Here, nee, it's impossible. Jesus voer 5000 mense maar hy het 2 visies. Crazy, the spiritual understanding. Josua moet een hele stad oorwin en die Here sê vir hom, loop om die mure. Nou Josua was a conqueror, hy was a meneer. Nee, hy het nie gewag vir goed om te happen nie. Hy het gemove. Nou sê die Here vir hom, moenie jou wapens gebruik nie. Moenie jou spiese gebruik nie. Moenie jou archers gebruik nie. Chill jy nou net en loop om die stad. Dink daai warrior in sy hart. Sy hele make-up is a fighter. En die Here sê, gaan sing. Spiritual understanding. Die Here doen goed anderste as wat ons dit gedoen wil hê. Waarin ons gewoond is. Gideon, 135 Midianiete. 135.000 Midianiete. Die Here sê, vat 300 man. Geestelike openbaring. Spiritual understanding. Dis nie goed wat vir jou en vir my altyd sin maak. Weet jy wat? Baie keer maak die evangelie vir ons nie eers sin nie. The gospel gives people a chance who we do not want to give a chance. Jou hart, jou verstand, sê karma is going to get you. Jesus nailed karma to the cross. Die wet van Sion Mai is daar.
Die Bijbel sê, wat jy in die verderf saai, sal jy in die verderf maai. Maar dan ontmoet jy vir Jesus tussenin. En he nails the karma cycle to the cross. Want as jy alles moet kry wat jy verdien, then you need to rely on spiritual understanding. As jy nog nooit geglo het in geestelike verstand nie, to understand spiritually, you will better start believing spiritually. If you just think about the fact that you need to get everything that you deserve, because you will never understand grace if you do not understand spiritual understanding. Want dit is teen die wet van hierdie natuur. Genade sê, ek vergewe jou. Remember, we're talking about understanding the will of God for your life. If you do not understand the will, if you do not understand the fact that God has given you enough grace to set you free from the consequences of your past, to set you free from the sin of your past, to set you free from the brokenness of your past, if you do not understand that God has made you a new creation, you will never understand the will of God for your life. We need spiritual understanding. What is it? Okay, die mense het seer gekry, buite kom ons bid gegee vir hulle. Vader, ons ken hierdie mense wat seer gekry het in hierdie ongeluk hier buite nie. Heer, maar ons vra vandag dat u genade wat genoeg is, ook vir hulle wat beskikbaar is vir hulle. Here, dat u genade vir hulle daar sal wees. Here, ons vra dat waar hulle seer gekry het in hulle liggame, dat u herstel sal bring. Bid dat jy hulle lewens sal spaar, dat jy hulle nog 'n kans sal gee. Here, ons weet nie of hulle gelowig of ongelowig is nie, maar ons vra vandag, Here, dat jy hulle lewens sal spaar vir die wat hulle lief het. Ons wil vra vandag dat jy nou vir die paramedisie, die mediese, almal wat betrokke is, Here, dat jy vir hulle ook nou die nodige wysheid, kennis, insig sal gee om hierdie mense te hanteer op die regte manier, hulle liggame reg te hanteer, Here, op die regte plek te wees op die regte tyd, om hulle betyds, Here, in die hospitaal te kry om te versorg. My gebed is, Here, red hulle in Jesus naam en ons dankie daarvoor. Amen en amen. Do not be conformed to this world. Amen. Mense, ek gaan nou amper klaar maak. Ek wil net weer hier, so dat you may, dis die tweede gedeelte, Kolossense 1 vers 10, dis die 9de vers wat ons nou oor gepraat het, ne? That you may receive wisdom and knowledge and understanding of his will. Onthou nou dat dit is ongelooflik. En dit is nie iets wat ons net elke nou en dan moet beleef. Of om God se wil te verstaan is iets wat ek kan nie, dit is my visie. Jy is gebore vir meer as dit. Jy is gebore vir meer as wat jy nou geniet. Jy is gebore vir meer as wat jy self kan glo of verstaan. You need to see spiritual understanding to know that God has called you for much more than what you're experiencing. As jou droom jou bang maak, awesome. As jou droom jou laat skrik, awesome. Dit beteken God is betrokke. Want net hy kan dit, as jy met geestelike, with spiritual understanding sien, dan sien jy dis net God wat hierdie ding kan maak werk. Kyk, die 10de vers sê, hy sê, hy begin die 10de vers, that you may walk. Dit beteken, jy moet die 10de, die 9de vers, moet jy verstaan, sodat jy die 10de vers kan loop. Het julle dit so? Hy sê, die 9de vers wat ons nou behandel, that you may. So julle moet hierdie verstaan, sodat julle, that you may walk worthy of the Lord. Worthy of the Lord. Pleasing him, being fruitful in every good work, increasing in the knowledge of God. Worthiness does not come from your actions and how you live, or the way you live. The way you live is the fruit of your understanding of worthiness. Het julle my? Moet ek dit weer sê? Worthiness is not dependent, or worthiness is not exposed. Worthiness is not proven by the way you live. Understanding your worthiness is a fruit. And the way you live is a fruit of the understanding of your worthiness. Hoe meer jy verstaan dat God jou waardig gemaak het, gaan jy begin waardig leef. As ek iets het wat vir my baie waardevol is, ne?
Weet die van jou nie, maar ek pas voor hom op. Want ek verstaan die waarde. Baie keer verstaan die kinderkies in die huis nie wat het gevat het om een sekere ding te koop nie. So hulle jol met die remote en daar kom koeldrank op en daar, jy weet, hulle het nie regtige persepsie van die remote gaan met die dier TV en het is nogal een story. Jy moet daar goed mooi hanteer because there is a certain worth to. Maar vir hulle vat met popcorn handkies aan die goede en hulle speel met dit en le die batterijen pap op die bank, want they don't understand the worth of the story. En as jy nie jou waarde, if you don't understand your worth, why will you look after what you have? Your lifestyle is a representation of how you understand your worthiness. Hoe jy jouself oppas, hoe jy jouself dra, hoe jy jouself present, is alles gekoppel aan die verstaan van jou waardigheid. Maar jy sien, probleem is, godsdienst het ons kom leer dat ons dade, ons werke, hoe goed ons onszelf gedra, hoe goed ons al die rechte goed op die rechte tyd doen, dit bepaal jou waardigheid. So jou waardigheid word die hele tyd aangetast, want jy doen nooit alles 100% elke liewe dag die hele tyd reg. So nou is jou waardigheid aangetast en nou voel jy onwaardig, deur jou onwaardigheid begin jy minderwaardig voel, deur jou minderwaardigheid begin jy voel, daar is afstand tussen jou en God en jou christenskap raak vir jou een hengse slep. Dit is nie meer lekker nie. En, maar nou sê ons, leef die lewe. Hoe kan ek die lewe leef as ek nie verstaan dat ek waardig is nie? En jy gaan nooit verstaan dat jy waardig is nie as jy nie die wil van God vir jou lewe verstaan nie. If you don't trust God for the renewal of your mind, so that you may receive the revelation knowledge of the understanding of God's will and of God's purpose for your life, so that you may understand that God has made you worthy through the finished work of the cross. And because you are worthy, you look after yourself as somebody who is worthy. Jy lewe 'n waardige lewe, want jy verstaan, dat God het jou waardig gemaak. God het jou waardig gemaak. My laatie is nou 10, nou kom hy by die huis, nou laas week. Hy het môre 'n speech. A speech. Moet môre gebeur. Ek sê nou, het jy nie geweet, ja, hy het geweet, maar hy het vergeet. Nou, weet jy, jy moet nou klom goed in hy man sy kop kry, in een kort tyd. En dis een seer, hy wil meer buiten wees as binnen, so dit vat een serious effort, om die speech, nou, ek moet hom skryf die middag, en ek moet hom maak, en dan moet hy hom leer. But, soos wat hy hom nou sit en leer, genadiglik voor die Here, genadiglik sy naam nou nog nie die eerste dag by die lys uitgekom nie. Die ander kinders het goed lang gespeech. So sy naam is toe nou nie daar nie. Toe hy nou nog 'n dag om hierdie speech te leer. Maar hoe meer hy kennis gedra het van wat op hy kartonnetjie staan, the better he presented it. Ne? Toe ons begin het, die eerste dag, toe skiem ek, oe Heer, jy moet, die Heere moet nou help, want dit is Afrikaans, as hy hierdie ding plik, is het, jy weet, Afrikaans het jy nie kansen nie. Nou sê, ek bid sy Heere asseblief, help hierdie kind net om hierdie goed in sy kop te kry, want het is nacht, dit is, verstaan hierdie goed nie, en dit is woorde wat omgeruil word, en dit is net de mekaar, want hy verstaan nie die inhoud van hierdie speech nie. Maar soos wat ons dit gerepeteer het, en soos wat ons dit geleer het, vroegoggend 5:00 opstaan, gaan deur het, leer het, hoe beter hy die kennis, en die volgende dag genadiglik het hy weer kans gehad, en hy gaan weer deur het, maar die tyd toe hy dit kon aanbied, toe is hy vertrouwd met die inhoud van sy kaarte, en sy presentation was goed. You will never be able to present yourself well, if you do not understand the context of God's will for your life. If you do not understand the worthiness that God has called you with. He has created you worthy in the sight of the Father, because God looks at you through the finished work of the cross. He sees you cleansed. He sees you holy. He sees you worthy. But if you do not understand the contents of your worthiness, you will never present your life as God has purposed you. So my gebed vanmôre is dat ons tot die kennis van God se wil sal kom, dat ons sal verstaan dat God jou geroep het en dat God jou heilig gemaak het, dat God jou geskape het vir meer as net dit en dat het nie net vandag se stories sal wees nie, maar dat jy elke liewe dag sal opstaan en sê, Here,
give me the renewal of mind, that I may understand and that I may grasp hold of the knowledge of your will, so that I may walk worthy, that I may walk worthy. You know what pleases God? When you know that God loves you. Weet je wat maak my die blyste in die lewe? As ek weet my kinders het my lief. Of ek het hulle lief. Wanneer hulle by my gemakkelijk voel, wanneer hulle weet papa is daar vir my, wanneer hulle my kom vra vir iets, of wanneer hulle my soek vir beskerming, dit maak my hart bly as hulle weet waartoe om te gaan. Dit maak my hart bly as hulle weet ek is lief vir hulle. It pleases me when I know that they love me. Or that I love them. Dit maak my bly. What pleases God when you know that you are okay with God? Nie die feit dat jy deur al die goeie religious hoepels spring nie. En dat jy alles 100% reg kry elke liewe dag. En nou dat jy hierdie tiklys, okay, ek het nie vandag gevloek nie, ek het nie vandag dit gedoen nie, ek nie vandag dat gedoen nie, nie vandag dit, okay, yes, hierdie het ek deurgeskaaf, maar okay, yes, die Here gaan okay wees met dit. En nou voel ek, alright, I'm worthy and I'm pleasing God now. Ja, ek please die Here nou, want ek het al hierdie goedjies en ek doen my best. Daai goedjies is 'n vrug van jou waardigheid. Dit bring nie jou waardigheid. That's the knowledge of your understanding. Ja, dit is klaar. Daar is nog hierdie laaste deel van die skrif, moet julle maar gaan uitlees. Hy sê, increasing, you can increase in the knowledge of God. Efesiërs, ek wil vinnig daar deur gaan, Efesiërs, hierdie stukkie hierso praat, hy praat hier, die hele ding daar gaan oor, om te verstaan die lengte, die diepte, die breedte en die wyte van God. Hy sê dan op die einde, daar was dan hy so kwart op hierso, dat jy my, kom ons begin daar, to know the love of Christ, which passes knowledge, that you may be filled, ons het nou gepraat oor filled, nie net bykie van Godse kennis, of bykie van Godse verstaan, of net bykie verstaan van Godse wil nie, that you may be filled with the fullness of God. That you may be filled with the fullness of God. Nou as jy die boonste stukkie lees, hoe word jy vol van die volheid van God? Hy sê dat jy verstaan hoe baie die Here jou lief het. Dis hoe jy vol word van God. Hoe gaan jy tot die kennis van jou waardigheid kom? Die vorige skrif het gesê dat jy wil, wat jy, hy sluit af daar, hy sê, that you will be increasing in the knowledge of God. How will you increase in the knowledge of God? By having a better understanding of how much God loves you. Ephesians says, if you understand how much God loves you, you are full of God. As jy verstaan hoe baie die Here jou lief het, dan raak jy vol van God. As jy wil increase in the knowledge of God, say, Here, renew my mind to understand how much you love me. If you want to please God, just say, God, I know you love me. Dit is goed vir die Here, dat jy weet, dat hy jou lief het. Want hy weet, as jy weet, hy is lief vir jou, gaan jy begin waardig voel, en gaan jy vrug van waardigheid begin present, omdat jy die kennis van die inhoud het. Ons gaan nagmaal gebruik, en ek wil hier dat jy vanmorgen moet verstaan, jy is gebore vir meer as wat jy het. You're not born to be part of a holy huddle. Grace Family Fellowship is nie a holy huddle nie. We are created to walk in the purpose and in the will of God for our lives. To be different. To walk in the purpose of our creation. You've been created for more. Bid vir môre wanneer jy die nagmaal gebruik. Sê, Here, renew my mind that I may understand what is your will for my life. En dan moet jy nie skrik as die stokkies jou begin steek nie. As het vir jou begin ongemaklik raak in sekere plekke in jou lewe nie. Want die Here het baie meer vir jou in stoor as wat jy heidiglik beleef. Moenie bang wees vir God se wil. God gaan nie jou rol nie. God gaan jou net seën. God gaan jou promote. God gaan jou expand. He's going to expand your territory. Vertrou hom met dit. Vat die nagmaal vanmôre, bid vir jou man, bid vir jou vrou, as jy deur die gees van die Here gelei word om vir iemand anders te bid, gaan doen dit. Maar bid vanmôre hierdie gebed, Here, maak oop my oë om die wil van God vir my lewe te sien. Ek is geskape vir meer as wat ek beleef. Wys my dit, Here. Kan ons dit doen?
Amen. Kom ons beweeg, gebruik nagmaal.